Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Hier staan ek nou hier binne in ons nuwe padstal soos ou koning Salomo in sy raadsaal. Maar ek wil dan nou net sê ons het nou die ander dag oorgeslaan na 10.000 volgers op YouTube. Nou dis nog 'n redelike baken wat ons bereik het. Die YouTube is gaan baie stadiger as TikTok. Ons is nou natuurlik op TikTok ook, soos julle weet. So ek wil net dankie sê vir almal wat ons volg. En dis mos nou op die eind van die dag is mos julle wat nou die kanaal maak en nie net ek nie. Of ons maak saam die kanaal. Sonder julle wat kyk is daar mos nou nie 'n kanaal nie. So baie dankie en hou maar aan met kyk. Hier kom baie interessante video's. Ons gaan net in 'n baie besige tyd van die jaar in. Dit engeltjie is my kameraman, regisseur en baas en alles. En hy humeur bly uit orde uit die laaste tyd. Maar ons sal die beste van die saak maak. So as ons nou miskien 'n video of wat mis, ons het nie van julle vergeet nie. Ons is net 'n bietjie besig, maar ons kom daar. En dan het nou die dag 'n ou vir my langs brief geskryf en gesê om die ding in Engels ook opneem. Nou kyk, die dae toe ek in die skool was ons Engels is in Afrikaans aangebied en die Afrikaans is in rugby aangebied. Ek kan nou nie te veel raas oor my Engelse vermoëns nie, maar laat julle weet, vir my weet wat julle dink daarvan. En ek het 'n lang, lekker lang storie wat ek vir julle kan vertel in Engels. Ek moet net my tenses en my die goeters alles reg kry. En dan kyk of julle verstaan. So dat weet my wat julle dink van die Engelse stuk. As dit lyk, dit moet daar sal ons dit doen. Julle moet net nie te veel verwag nie en ek hoop julle kan verstaan. Hulle daar nie klink as iemand van Oos-Europa afkom. Nou dis nou baie dankie vir die 10.000 volgers en kry my julle pelle en diese pelle en diese pelle almal om ons te volg. Hoe vinniger ons by 100.000 kan uitkom, hoe groter gaan ons die party maak. Baie dankie en ons hou julle op hoogte met hierdie padstal.